Goeiedag liewe vriende, baie dankie vir die wonderlike geleentheid om hier bietjie te kom instaan hier by julle gemeente en vir almal wat vandag die geleentheid gebruik om net te hoor wat die boodskap is wat uit hierdie gemeente uit verkondig word. En in hierdie tyd van onstuimigheid, in hierdie tyd van vrae, van dinge waarvoor ons die antwoorde het en wat ons totale lewens onder druk plaas, het ek gedink, het is verskriklik belangrik dat hier net voor Kersfees, net voor die afsluiting van die kerkjaar, die begin van die nuwe kerkjaar, voordat ons die herdenking van Jesus' geboorte na vore bring, wil ek met almal hier teenwoordig praat oor enthousiasties kind van God in die wêreld te wees, te midde van maklike maar ook moeilike omstandighede. Die term enthousiasme is eintlik 'n samenvoeging van twee Griekse woorde wat enthousios is, wat beteken om in God te wees, met God te wees, onder leiding van God te wees. En dit loop uit op 'n vreugdevolle lewenswyse. En ons gaan vandag daaroor gesels sodat ons regtig 2020 kan afsluit en 2021 kan ingaan met 'n opgewondenheid as kinders van God in die wêreld. Maar kom ons maak eers die oë toe en dan bid ons saam en dan gaan ons aan met ons diens. Hemelvader, wat 'n wonderlike voorreg dat ons as u kinders ook op hierdie elektroniese wyse met mekaar kan stil word en voor u kan kom stil word. Ek kom vra, Here, leer ons Heer u regte weë. Wys die regte pad ons aan. Maak ons hart daartoe genee om met lus en entoesiasme daarop te gaan. Wil ons deur u waarheid leer, lei ons dwaalende gedagte. Want Here, ons wil gefokus bly. Op u is ons fokus geplaas. Kom u aan die woord, Here, en word verheerlik hier in ons midde. Ons verwagting is op u. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragvolle werk van sy Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou lekker saam sing die 334 God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Ons gaan al vier die versies sing, julle op julle eie, terwyl die musiek hier so aan ons aangebied word, die woorde, die 334 en dan veral die vierde vers, as die Vader in sy liefde, dan die sondaar maak tot kind, mag sy seun al meer gestalte in ons doen en late vind, mag ons al meer en meer, te midde van alle omstandighede, God ten beste verteenwoordig deur volgelinge van Jesus te wees. Kom ons sing dit hartlik saam.
Liewe vriende, hoe leef ons onder moeilike omstandighede? Hoe hanteer ons omstandighede wat vir ons ontwrig? Ons leef nou al sedert die begin van die jaar met die aanslag van COVID, griep. Niemand van ons het dit verwag nie, niemand van ons weet regtig waarom dit hanteer nie. Maar ons probeer ons bes. Hoe hanteer ons dit wanneer die vure uitbreek in die Vrystaat? En daar baie mense is met wie ons harte bloei, al is ons nie daar by hulle betrokke nie, wat skade het, waar mense kan kom en sê, dis onregverdig, en ja, dit is. Maar hoe hanteer ons dit? Die vraag is nie, wat doen die mense wat die brandstook werd doen nie? Die vraag is, hoe hanteer ons dit, om lig en sout in die wêreld te wees? Hoe hanteer ons dit, om God te verteenwoordig in donker tye? En ek wil vir julle terugvat na Matteus 5. Matteus 5 wat bekend is as die saligsprekinge. En Matteus 5 begin hier by vers 3 met die geseend of salig of die Griekse woord makarios wat eintlik beteken baie gelukkig is die volgende mense. En vanaf hoofstuk 5 vers 3 deur tot aan die einde van hoofstuk 7 is die siening daar dat dit 'n totale samenvatting is van Jesus se leringe. Dit kon eenmalig gebeur het, maar dit kan ook dwarsdeur sy 3 jaar van bediening dat dit aan ons aangebied is op verskillende plekke, maar hier is die samenvatting daarvan. En Jesus kom en hy sê, maak nou nie saak vir my of dit oor 'n loop van tyd was en of dit 'n enkel preek is nie, maar hier het ons die sleutel tot 'n blymoedigheid, 'n entoesiasme, 'n makarios vreugde te midde van ongeag wat met ons gebeur. Dat Jesus sê, geseend, baie gelukkig is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. En dis nie 'n gesindheid nie, dit is 'n lewenswyse, waar ons kan sê, ons vra nie, Here, wat is U wil met ons lewe nie, maar waar ons vra, Here, wat is U wil met U lewe in en deur ons? Hoe kan ons van ons kant af, die doel van ons bestaan, met entoesiasme, in alle omstandighede hanteer? Want omstandighede, sien ons in die praktyk, het ons nooit in ons beheer nie. God het. En God waarsku ons voortdurend. Hou julle fokus op my, wandel met my, want dan gaan julle God verheerlikend, lig en sout in die wêreld wees. Hy begin hierso met, as jy weet hoe afhanklik jy van God is, aan julle behoort die koninkryk van die hemel. Daar's beloftes. En dit klink hier die staanspoor, dit gaan nou net 'n lekker tyd wees. As ons weet ons is afhanklik van die Here, dan is die koninkryk van die hemel ons eiendom. En dis waar. Maar dan gaan ons na hoofstuk 7 toe en dan sluit Jesus hiermee af deur te sê, elkeen dan wat hierdie woorde van my hoor, alles wat ek gesê het, onder andere hierso uit die saligsprekinge, elkeen dan wat hierdie woorde van my hoor, daarvolgens handel, daarvolgens optree, kan vergelyk word met 'n verstandige man, 'n wyse man, wat sy huis op rots gebou het. Die Ou Testament praat baie van die wyse en die dwaase. Nuwe Testament praat baie meer van onverstandig en verstandig as die twee opsies. Maar wat opvallend is, beide in die Ou Testament en die Nuwe Testament, is dat die wyse en die dwaase, die verstandige en die onverstandige,
is een gemeenskaplike kenmerk. Hulle weet presies wat God vir hulle sê om te doen. Die wyse op sy beurt hoor, en hy doen dit. Die dwaas of die onverstandige hoor dit, maar hy kies om dit nie te doen nie. En daar is 'n vrug, wat volg op verstandig doen, of onverstandig doen. Die verstandige, sy huis, is gebou op rots, en hy kan die aanslag van die weer, van die krisisse, kan hy afweer. Maar wanneer ons luister na die lewe van die dwaas, die onverstandige, en elkeen wat hierdie woorde van my hoor, en kies om nie daarvolgens te handel nie, kan vergelyk word met 'n dwaas wat sy huis op sand gebou het. En die gevolge van sy goed bedoelde huisbou, is hy gaan net staande bly in goeie weertye. Maar wanneer die krisisse van die lewe kom, wat aangedui word die krisisse in die weer, dan stort daar die huis in duie. En die vrug van onverstandige keuses en onverstandige optredes is duidelik sigbaar. So Matteus 5 kom en sê, baie gelukkig is julle as jy met God wandel. Hoofstuk 7 wat sê, baie gelukkig is julle, wanneer julle luister en doen. En nou sê ons as westerlinge, so met ander woorde, dit moet goed gaan met my, as kind van God. Dit moet goed gaan met my. Daar mag nie slegte gebeurtenisse wees nie. Daar mag nie ongemak wees nie. En dis asof die Bybel vir ons tot stilstand bring en sê, maar dit staan nêrens in die Bybel nie. Nêrens sê God, as kind van my in die wêreld, is julle nog steeds in die paradys nie. In die paradys was alles volmaak. Maar nou leef julle met julle voete op die grond in 'n in sonde gevalle werklikheid. Daar gaan pyn wees, daar gaan swaar wees, daar gaan siekte wees, daar gaan brande plaasvind waaroor julle nie beheer gehad het nie. Hanteer dit, want ek beloof ek gaan julle nie alleen los in die proses nie. Ek vat julle terug na hoofstuk 5, dat die eerste ding wat Jesus sê, na sy eerste saligspreking, sy eerste boodskap van baie gelukkig is julle, wanneer julle weet hoe afhanklik julle van God is, kom die boodskap deur. Baie, baie gelukkig is julle, wat treur, waarop ons sê, nee Here, ons is nie gelukkig wanneer ons treur nie, ons is gelukkig wanneer alles in beheer is, in ons beheer is. En waarop God sê, treur is wat jy doen wanneer dinge onder die hande uithardloop. En die ding wat vir ons die meeste onkant vang, die ernstigste onkant vang, is die dood. En die wetenskap wys dit uit, en die Bybel wys dit uit, as jy probeer om die dood te ignoreer, en die dood op 'n afstand van jou te hou, ga jy naderhand so ontvlug van die dood, deur dit weg te hou van jou, dat jou lewe gekenmerk geword van ontvlugting. Nie alleenlik hanteer jy die dood volledig nie. Jy leef ook nie volledig nie. Wanneer daar krisisse is, raak betrokke met die wat swaar kry. Op hierdie manier kan ons soos Jesus uitreik na die wat deur swaar gegaan het. En soos Jesus vir sy disippels gesê het voordat hy gekruisig is, dat hy gesê het, julle moet op so 'n manier betrokke wees in die wêreld, dat die wêreld my in julle lewe gaan raak sien. En dat hy vir sy disippels sê, ek gee julle nou 'n samevatting van die wet, die 10 gebooie van die Ou Testament. En ek gee julle nou 'n enkel opdrag. Julle moet vir mekaar lief hê, nie soos Ou Testament, julle lief is vir julleself nie. Maar nou moet julle vir mekaar lief hê, soos wat ek vir julle lief is. Ek is gewillig om bewustelik te kies,
om te sterwe vir julle beswil. Ek is gewillig om my op te offer vir julle beswil. En waarop ons baie keer kan vra, maar Here, hoe bring ons liefde en selfoffering by mekaar uit? Dat as ons gaan kyk in die Nuwe Testament, sien ons, dat God in sy liefde vir ons, nie die kruispad van Jesus wegvat nie, maar sy seun, sy geliefde, laat sterwe, terwille van my en jou. As Jesus nie gesterf het en opgestaan het uit die dood nie, was ons nie vandag kinders van God in die wêreld nie. God se liefde reik uit na mense, ons onder andere. Ons het nou die wonderlike voorreg, nie om noodwendig fisies te sterf vir mekaar nie, maar om self op te offer ter wille van die beswil van mense rondom ons. Liefde is nie net 'n paar mooi woorde nie. Liefde is nie net 'n mooi gesindheid nie. Liefde is letterlik om hande te vat, in besonder die wat deur swaar tye gaan, en te sê, ek is hier om jou by te staan en jou aan te moedig om die pad makliker vorentoe te loop, om die doel waarvoor God jou hier geplaas het uit te leef. Jesus sê hier, want julle sal wat treur vertroos word. En terwyl ons nou dink oor daardie term, dan dink ons eintlik as mense ook, ons wil nie vertroos word in swaar kry tye nie. Ons wil hê die swaar kry tye moet weggevat word. Ons wil nie vertroos word sodat ons die omstandighede beter kan hanteer nie. Ons wil hê dit moet weggaan sodat ons weer maklike tye het. En terwyl ons so 'n bietjie dink daaroor, dan vat ek julle oor na 2 Korintiërs waar Paulus op sy dag die vervolger van die kerk en dan uiteindelik na tot bekering kom, die bouer is van die Nuwe Testamentiese kerk. Hy wat die grootste deel van die Nuwe Testament skryf, in hoofstuk 2 van Korintiërs is daardie bekende gedeelte waar Paulus bid en hy sê, Here, hier is 'n doring in my vlees wat vir my 'n harde tyd gee, in my woorde, dat as u dit nie wegvat nie, dan kan ek nie my werk doen om die koninkryk te verkondig nie. Kan ek nie die kerk bou nie. Kan ek nie die Nuwe Testament skryf nie. Vat dit asseblief weg. En dan as ons gaan kyk wat Paulus dan sê in daardie hele gedeelte, dat hy sê, dis om my te beskerm teen hoogmoed, dat God vir my hierdie beproeving gegee het, as 'n geskenk. En dat God het vir my gesê, Paulus, jy kan mooi gaan kyk, dit staan in die Bybel, en God het gesê, nadat hy oor die loop van 3 gebedsseisoene, kan ons sê, nie net gebid het vir oggend by ontbyt, en vanmiddag by ontbyt, en vanavond by aandete, dat God sê, nee nie, dit is deur 3 periodes, lei ons af, dat Paulus geworstel het met God, en dat God uiteindelik vir hom sê, Paulus, die antwoord is, nee, tussen hakies kan ons sê, ek kan dit wegvat, maar ek gaan nie, dis 'n permanente swaar trek tyd, wat jy moet deurgaan. Maar hy sê, my genade en my krag is genoegsaam om jou deur hierdie tyd te vat. En dan is het interessant hoe Paulus daarop reageer. Dat hy sê, en nou sal ek my verlustig in my swaar kry, in my onvermoë, want wanneer ek swak is, is God sterk. Liewe vriende, en in hierdie selfde hoofstuk 2, of hoofstuk 1 van 2 Korintiërs, begin Paulus, en hiermee gaan ek afsluit, kom Paulus van vers 3 af tot by vers 7, en hy sê vir die gemeente in Korinthe, ons gaan deur swaar tye, ons beleef vervolging,
En dan kom iets van Jesus se boodskap van selfopoffering. En hy sê, hy is die Vader wat hom ontferm, en die God wat in elke omstandigheid moed gee. Daarom kan ons ook ander bemoedig, wat in allerlei moeilikhede verkeer. Vanaf vers 3 tot by vers 7 kom die term moed en bemoediging 11 keer voor. Dis asof Paulus vir ons die boodskap gee, Jesus het by geleentheid aldus Matteus gesê, julle sal vertroos word. En ons kan baie keer dink, dit beteken, ons kan daar rustig gaan sit in ons huil, maar iemand gaan ons net om die skouers vat en sê, sterkte vir die pad vorentoe. Maar 2 Korintiërs 1 gebruik 'n term wat ons aanspoor om nie net te bly sit nie, maar om iets prakties te gaan doen. Bemoediging is amper 'n sterker term as vertroosting. Dat Paulus sê, ons word bemoedig, terwille van julle omstandighede gaan ons deur die klippekou tyd, die moeilike tye. Maar ons word bemoedig, sodat ons uiteindelik vir julle kan bemoedig in moeilike tye. Sodat julle op julle beurt weer ander kan bemoedig onder alle omstandighede. Dis asof in hierdie gedeelte 'n kerndeel van die evangelie uitgelig word, wat ons soms net verbyblaai. Ons leef in 'n samelewing waar die boodskap probeer deurgee van goeie dinge gebeur met goeie mense. En as jy nie 'n goeie lewe leef nie, dan gaan dit met jou swaar gaan. En daar is iets van waar, maar dit is nie algemeen waar nie. Swaarkrytye kan ook beteken dat jou plaas afbrand. Swaarkrytye kan ook beteken dat jy siekte het. Maar dat God sê, wat ook al oor jou pad kom, gaan ek jou nooit alleen los nie. Om die waarheid te sê, ek gebruik swaarkrytye, Paulus het gesê, daar's 'n rede vir swaarkry, en daar's altyd 'n belofte daarmee saam. In sy geval het hy gesê, ek gaan deur swaar kry om my te beskerm teen hoogmoedigheid. En daarom het die Here vir my beperkthede in my lewe ingebou. Net so kan ons sê, alle vorm van beproeving gee God vir ons met 'n doel, maar altyd ook met 'n belofte. En Paulus sê, ons weet nie altyd wat die doel is nie. Maar algemeen geldend is die belofte konstant, dat God sê, my krag, my genade, is waar jou fokus moet wees. In die woorde van Psalm 23, dis nie net goed genoeg om te bely, die Heer is my herder, ek kom niks kort nie. Dit beteken ook, ek bely die Here is my herder, en ek volg hom as die herder. Ek loop in sy voetspore, ek volg sy leiding, my lewe is in gehoorsaamheid aan hom. Die woorde in Matteus 7, dat ek hoor en gehoorsaam en doen. En dit loop alles uit op makarios, vreugde, te midde en ten spuite van omstandighede. Liewe vriende, ons leef in 'n COVID-periode. Die vraag wat ons moet vra, hoe lank gaan ons nog steeds leef met die gedagte, ons wag tot alles weer reg is soos gister, sodat ons kan aangaan met die lewe soos voor die COVID-virus pandemie gekom het. Dit kan gebeur. Maar die kans is baie, baie beter dat ons in 'n nuwe era ingaan. Veranderende omstandighede. En ons moet al minder vra, hoe lank gaan ons nog swaar kry? Hoe lank gaan ons moedeloos wees? En al meer die vraag begevra, Here, leer ons hier die regte weë. Wys die regte pad ons aan.
maak ons haar daartoe genee om met lus en enthousiasme daarop te gaan. Wil ons deur die waarheid leer? Want Here, ons gedagtes dwaal, lei ons dwalende gedagte. Want U is ons heil, o Heer. Op U is ons verwagting. U volg ons om U boodskap van verlossing, van ewige lewe, van beter lewe, hier uit te leef in die tyd tot ons beskikking. So kom ons hou op om te wonder, hoe lang gaan ons nog swaar kry? En ons begin al meer vra, Here, wat wil U vir ons leer om die toekoms beter te hanteer? Anders as die tyd wat ons gehad het. Dit was 'n goeie tyd. Maar die pad vorentoe kan eweneens 'n goeie tyd wees. Met ons oë gerig op U. Ons hande in U hand. En ons gewilligheid om elke oggend te begin en te sê, Here, hier is ek. Gebruik my. Tot U eer en U verheerliking. Liewe vriende, ons is bevoorreg om kinders van God in die wêreld te wees. Maar ons is ook onder opdrag om as kinders van God God te verheerlik deur 'n volgeling van Jesus Christus te wees. Nie net te praat nie, maar om ook as disipel van die Here te leef as 'n disipel. En dit wat ons sê dat Jesus gehoor moet word, en dit wat ons doen, dat mense Jesus aan die werk mag sien. In die woorde van die Ou Testament, wanneer daar gesê word, ons as mense is gemaak na die beeld van God, wil ek die slotwoord sê. Ons moet sodanig lewe. Al is ons allemaal uniek, moet ons so kan leef, so toegewy kan leef, dat as mense ons op 'n afstand sien, dat hulle moet kan sê, ek herken nie daardie persoon nie, maar dit lyk vir my werklik as wat God is wat daar beweeg. Liewe vriende, baie sterkte vir die pad vorentoe. Baie dankie vir julle persoonlik in julle besondere omstandighede. En my gebed vir julle, vir die gemeente, vir alle kinders van die Here in die wêreld, mag ons met 'n entoesiasme geleenthede soek om God se koninkryk te verteenwoordig deur kanale van God se liefde in praktyk te wees. Amen. Kom ons sluit hier oor, dan bid ons saam en daarna gaan die woorde opgesit word van Majesteit, lied 175, gegee as slotlied. Kom ons sluit die oë. Hemelvader, laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Soos in die hemel, so ook hier op die aarde, in moeilike en onstuimige tye, so eveneens in maklike tye. Laat U koninkryk kom. Soos in die hemel, so ook in en deur ons lewens. Ons bid met groot verwagting. Hier is ons Here, gebruik ons in U voetspore. Ons bid dit net om U naam se wil alleen. Amen.